Heel lekkerste tyd van die jaar is hierdie tyd. Dit raak nooit vrek warm nie, dis nooit vrek koud nie, dis net 'n lekker tyd van die jaar. En jy kan ons môre weer saam kuier. Dan gaan ons, ek wens jy kan net hier voor by my kom staan, net so oor kyk. Ek wil nie hoog by enige ander skool in die hele republiek van, maar in die hele wêreld wees nie. Julle lyk pragtig. Dankie, ons het 'n vinnige en 'n besige week gehad. Dit voel vir my of die vakansie al reeds so 3 weke terug verby is. Ek weet nie van jou nie, maar hierdie week was besig. Dit was vinnig. En 'n klomp goed het al gebeur, so in jou lewe, so in die skool se lewe. Trouwens, dankie vir jou en ons het 'n goeie 3 tabel. Dit is ons derde dag nou, maar die vorige 2 dae was goed geweest. Ons sien ook uit na 'n goeie Vrydag, hierdie dag dan, 'n goeie dag en ook 'n baie mooi naweek wat wag. Ons sien uit na hom. Maar ek gaan nie preek nie. Ek gaan oorgee aan ons predikant van die dag. En ek wil by my kom staan. Dominee Tertius, jy staan by my. Wat sê? Ouens, julle het op die podcast gesien, getuig. Egte stemme, egte stories en lewens wat verander. En Tertius, vanmôre is dit jou kans om dit wat jy so doen op daai podcast, ook net dit wat die Here op jou hart gelê het, vanoggend met ons te kom deel. En ons luister baie graag na jou. Baie dankie. Goeiemôre Zwans. Ek wil graag met julle vandag die volgende doen. 'n Jong seun het maandelank aan 'n klein seilboot gewerk. Nadat hy uiteindelik klaar gemaak het, het hy besluit om dit in 'n klein stroompie te gaan los met 'n touwtjie aan. Maar ewe skielik het daardie stroompie baie sterk geraak en hy verloor die seilboot. 'n Hele week of 2 gaan verby en hy loop die eendag verby 'n winkelvenster en daar sien hy sy eie handgemaakte seilboot. Hy besluit om in te gaan, maar hoor toe wel dat hy die seilboot moet koop. Hy werk vir weke lank om die geld te verdien en kon uiteindelik gaan en die bootjie terugkoop. Wat hy volgende gesê het, het my dadelik aan die Here en sy liefde vir ons laat dink. Hy sê toe die volgende: Ek het jou gemaak, jy is steeds myne. Nou die Here sê vir ons in Jesaja 43 vers 1: Moenie bang wees nie, want ek het jou verlos, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Dink so daaraan. God het jou gemaak, hy het jou gevorm met 'n doel, met liefde en met 'n plan. Maar soms dwaal ons weg deur keuses, deur pyn of net omdat die wêreld hard roep. Tog het God nie opgegee nie. Hy het jou gekies en jou weer teruggekoop met die hoogste prys, die prys van Jesus se lewe. So, as jy vandag wonder of jy nog waarde het of God jou sien, onthou net, jy is 2 keer syne. Hy het jou verlos. Sluit asseblief die oë vir gebed. Here, dankie dat U ons gemaak het. Dankie dat U ons met die hoogste prys van alles verlos het, die prys van Jesus Christus. Here, gaan saam met ons hierdie naweek waar ons met sport betrokke is, dat ons net goed sal presteer en Here se naam loof en prys. Ek bid dat wie ook al hierdie boodskap ontvang het, dat hulle net dit in hulle harte sal vind en na U toe draai. In U naam alleen. Amen. Dankie Swaris. Ja, ons was dit nie baie spesiaal nie. Tertius, baie dankie vir die baie besonderse boodskap wat jy vanoggend vir ons gebring het. My seuns en dogters, Juffrou Irenay Foster verjaar môre. En nou almal wat netbal speel hier, weet, haar groot passie en haar liefde is netbal en sy self ook ons netbal hoof. So as jy nou môre sien met die paar geluk sê, maar dogters, jou grootste verjaarsdagsgeskenk môre vir haar gaan wees as jy passievol netbal gaan jol, passievol netbal gaan jol en op die einde daai wet van jou gaan deurtrek. Dit gaan vir haar 'n baie groot geskenk wees. Juffrou is nou hier in die vierkant, maar ons kan net vir ons 'n lekker applous gee, sy hoor ons nou iewers en sê vir haar baie dankie. Juffrou het vir Karla Alfred gaan hier toe gaan kom asseblief Juffrou Karla. Zwaries. Dis my voorreg, ek kan Musa hier na vore toe. Musa, kan stand here. On my side, please. Right, seuns en dogters, julle weet dat Moesel hierdie om die dam bietjie op gaan hardloop. En toe nou iets maar waar aan die einde gebeur, want daar aan die einde van die wedloop ontvang hy toe sy blou nommer. Nou, juffrou Tamba het self die om die dam gaan hardloop, 21, né? Het sy gehardloop en is 'n uitdagende wedloop daai. Juffrou Tamba, daai ophande maak so, en as jy mooi oplet en konsentreer en dan val jy agteroor. Het sy hom gaan hardloop en op die einde kon sy ook daar beleef hoe nou vir Musa sy nommer voor die hele skare oorhandig. Want dis 'n groot een die as jy jou 10de om die dam gehardloop het. Musa, Henry Ford invented the motor vehicle. Hè. Mens hardloop nie om die dam, jy ry met 'n kar. Musa, we are so proud of you en ek vra vir juffrou Carla om hierdie aan hom te oorhandig. Want dan maak die man hom nou self reg vir die Comrades en hy oefen baie hard daarvoor en hy gaan weer onder daai heel voorste klaarmaak. Ons praat van een van die bestes in die hele wêreld. Dis regtig so, seuns en dogters. Op die planeet Aarde staan hier langs my een van die beste atlete op Suid-Afrikaanse bodem. In die oggende 3 uur op die laatste halfuur is hy reeds op, dan hardloop hy alreeds. Die hoeveelheid kilometers wat hy per week op sy bene sit soos hy oefen, is merkwaardig. Musa, we are proud of you. God bless and the best of luck. Well done. Goed, jongens, op die dag, ek gaan vinnig praat, daar word lekker rapporte uitgedeel vanoggend. En hier is jou kans. Ek weet jy wil vra of van pa en ma se goeie boekies lees, so jy het jou geleentheid nou. Vir ons matrikulante, Creative Writing Workshop, hoor gou, matrieks. Hier is jou geleentheid om jou beste denkbare punte te kry in Engels. Want die hoeveelheid wat jou creative writing tel in die eksamen is ongelooflik baie. En gaan konsentreer, dis vandag en môre, jy kies watter sessie jy bywoon, ons sê vir julle ook baie sterkte. Dan die groot NWU klein span sporte wat vandag deelneem, in totaal 7 skole wat deelneem. En ons is die gasheer. En daar wil ek sê baie dankie vir jou. Een, vir jou ondersteuning en dat jy dit doen in volle skooluniform. Dankie Zwaries. Maar vir al ons Zwaries wat deelneem in rugby, netbal en hokkie hierdie naweek, vanmiddag en môre, wil ek voor sê baie, baie dankie. Ons gaan voluit gaan. Dis die kwartfinaal en ons gaan ons spiere nou behoorlik bult. Hoe nader jy nou kom aan die einde, hoe sterker word, want hoe sterker word jou opponent. So ons gaan sterker opponente begin verwag ook hierdie naweek. Maar omdat ons so baie skole ontvang, gaan die skool ongelukkig vandag 1:30 moet uitkom. Ekskuus man, ek is so jammer daaroor. Nou ja, ek weet is julle baie sleg hierdie, julle wil dit nou nie gehoor het nie. Maar goed, die klok lui 1:30. Die Zwaries wat met busse pendel, 1:45 ry julle, dat julle weet. En dan maak ons reg vir groot aksie vandag hier by die skool. Vir die Hokkie C-span Festival dan die Midstream sterkte, môre weer die Creative Writing Workshop, die NWU môre weer kwartfinaal. Dit gebeur op 3 verskillende skoolterreine. Ons hier, Hoërskool Elryn se skoolterrein, Laerskool op Spark se skoolterrein en ons skoolterrein. Dis 'n ongelooflike groot logistieke oefening en die onderwysers wat hiermee werk, doen groot werk. Daar kom nagte se beplanning in hierdie goed in. Wees bewus daarvan. Want dit moet alles gekorrespondeer word met soveel skole en die regte spanne moet op die regte plekke opeindig en alles moet so deurgegee word aan oral skeieregters wees en kos wees en. So, ons sê dankie vir ons onderwysers se harde werk, dat julle ook weet, jy gaan dalk self nie op ons skoolterrein deelneem nie, van die goed gebeur op ander terreine ook. Jy sal weet waar jy deelneem. Dan die hokkie seuns wat ook môre by Hoërskool Linden gaan deelneem, baie sterkte ook daai C-span Festival by Midstream. Goed, meneer Martinez. Gaan jy daar staan, juffrou Elmien. En dan gee ek oor aan jou, dan doen jy sommer die seuns en dogters en ons luister graag, want hier word lekker gespot. Ons maak verskoning vir meneer Martinus wat 'n krisis eers moet hanteer. Dankie juffrou. Goeiemôre seuns en dogters. Julle dink hierdie is baie wat ons te wag ook. Ons wil baie graag net die volgende kinders vorentoe roep om vir hulle baie geluk te sê vir prestasies wat reeds ontvang is of behaal is. Die kinders wat self hokkie speel weet, daar word regtig baie hard gewerk op die Astro. Van vroeg in die oggende tot laat in die aande en ons is besig om regtig die vrugte te pluk daarvan. So graag vra ek dat die eerste seuns hokkiespan gou vorentoe kom, want hulle het die Steyn City toernooi gewen, en hulle ontvang hierdie mooi trofee en ook medaljes daarvoor. En dan sit ook nie al nie, ons het die vakansie in die Belgotex Easter Festival deelgeneem in die Kaap. Daar het die seuns die Shield afdeling ook gewen. Daar was 64 seunsspanne en 64 dogters eerste spanne. Spanne van Suid-Afrika, van Zimbabwe, van Namibië, van Zambië. So dit was 'n hele African Cup en die eerste span seuns het daar die Shield afdeling gewen. So ons vra asseblief dat die eerste span seuns gaan vorentoe kom asseblief. Terwyl die medaljes oorhandig word, vra ek vir Dou Nel wat die kaptein is om net die trofee te kom kry. Dan roep ons ook die onder 14A seuns na vorentoe. Hulle het die Picards Park toernooi gewen. En dan vra ek dat die kaptein ook die trofee ontvang asseblief. Goed, die volgende span wat ons na vorentoe roep, die volgende span wat ons na vorentoe roep is die onder 16A dogters. Hierdie dogters was ook by die Belgotex Kaap toernooi, dit was die Challenger Cup geweest. Hulle het die goud gewen van die toernooi. Dis die eerste jaar dat die toernooi aangebied word en hulle was die beste van die bestes geweest. Hulle het hierdie vreeslike groot trofee gewen, want dis 'n klein spannetjie maar groot harte. Saam met dit roep ons gou so lank die spelers na vorentoe en dan sal ons die res van die prestasies aankondig. Terwyl hulle die medaljes oorhandig, roep ons vir Sarah Gous net na vore toe. Sarah. En dan roep ons ook vir Kailin en vir Mieke vorentoe. Ons oorhandig graag hierdie trofee vir Kailin en vir Mieke wat die kapteine is. Dan wonder julle, hier is nog steeds twee trofees hier voor. Sarah Gous was ook aangewys as die toernooi se beste speler, die algehele speler van die toernooi. En sy was ook die speler wat die meeste doele geslaan het, so sy ontvang hierdie twee trofees ook. Goed, dan volgende spelers roep ek na vorentoe vir Johanay Coetzee, Ilke Helfer, Zenay Brandt, Minka Steyn, Mika Maree, Isabella Cronje, Jadine Leroux, Makaiden Brits, Anay Coetzee en Riley Abrams. Hierdie spelers is spelers van die eerste span wat reeds 10 wedstryde vir die eerste span gespeel het en hulle ontvang hulle serpies vandag. Baie dankie, ek dink ons gaan vir die spelers weer hard werk gee. Alright, ouens. Besef net, elke trofee en medalje wat hier oorhandig is, was vergesel met harde werk, met deursettingsvermoë, met drome, met ideale. En ons sê vir almal hier baie geluk. Dis groot. Maar dan gee ek nou oor aan juffrou Linde. Gesels met ons juffrou, dankie. Hallo Zaries. Ja, vandag is omtrent 'n dag wat Zaries kan brek en ek is ook nie om te brek. Ek gee julle gou die uitslag van die 76ste SANA Nasionale Outdoor Kampioenskappe. Onthou julle die dag toe die skool gesluit het, toe het ons vroeg in die bussie geklim en toe ons die weg en toe gaan 550 Giants omtrent daar by die boogskiet. Ons was 169 skuts in totaal wat reg oor Suid-Afrika en Namibië en Kenia en van Zimbabwe afgekom het wat teen mekaar meegeding het. Kyk, as ek nou die nasies lees, dan moet julle hier vorentoe kom. Mia Kritzinger was 6de van die Recurve dogters onder 18. Liam Groenewald, is al gou gesê en dan vir almal anders. Leon Groenewald was vierde van die compound seuns onder 18. Hy was so naby aan haar bronsmedaljetjie. Leon, maar volgende jaar kap jy. Nieke Pelser, haar eerste nationals van die outdoor ooit, het vyfde in die recurve dogters opgeëindig en toe kwalifiseer sy om in die gemengde span van die onder 18 recurves deel te neem. So sy en die seun het teen 'n ander provinsie se gemengde span deelgeneem en toe wen hulle ook silwer. En Marizaan Venter, ons sterretjie van die nationals, sy het op haar eie 'n silwer medalje gewen in die dogters onder 18 compound afdeling en toe kwalifiseer sy ook om in 'n gemengde spannetjie deel te neem waar hulle ook silwer gewen het. So ek is baie trots op julle, julle is ysters. Baie, baie, baie geluk. Ek is baie lief vir julle. Volgende jaar kap ons hom weer. As hy, ons kom ons gee vir 'n lekker hondklap as jy dingetjies hier kan verlaat. Wat is maar wat juffrou nie vir julle gesê het nie, juffrou Lindri, stop net gou kyk so vir die skool. Sy het self by SA's 'n silwer losgeskiet. Kom ons gee vir juffrou Lindri 'n lekker applaus. Goed, wat is, kom ons maar klaar. Ek sê gou. Maandag aand ouer aand en ek het regtig 'n ernstige noot as ek sê, ouens, dis ons ankersport. Dis die belangrikste sport vir ons soos akademie. En as jy iewers sukkel, jou geleentheid. Loop vir jou pa, ma en jou onderwysers sak in dieselfde kant van die skram. Ons wil jou help. En kom woon by my, kom sê, ek sukkel hiermee, ek sukkel daarmee, en jy kan ons help, jou ouers wil help, ons wil help. Want uiteindelik moet jy 'n goeie matrieksertifikaat kry waarmee jy by Hoërskool Swartkop klaar maak. So ons is daar vir jou, maandag aand 5:00 tot 7:00, kom in jou mooi skool, koningsblou skooluniform, saam met jou ouers, en kom woon die ouer aand by. Maar nou ouens, hierdie naweek gebeur ons nou groot goed, so kom ons begin gou by vanmiddag, 5:15. Speel ons seuns hokkiespan. Die ouens, julle het hulle nou hier voor gesien, hulle is in die Kaap gewees, hulle was by Steyn City gewees, en hulle het oral met die trofees en die medaljes weggeloop. Kom sien hulle in aksie. En jy het die voorreg om vanmiddag 5:15 in jou skoolklere hier te wees, by ons eie Astro, en om ons eerste seuns hokkiespan in aksie te beleef. So ek vra jou, kom ons maak dit 5:00, dat jy al so 5:00 daar is, en kom ons kom ondersteun ons seuns hokkiespan. Dan ons netbal, môre 13:30, 1:30. Op ons netbalbaan, en kyk wat doen ons dogters netbalspan as hulle eers in aksie is. Sien jou môre 13:30, 1:30 op ons netbalbaan, maar dan, jy kan 2:30, dis 'n uur later, dan op die A-paviljoen wees, daar by die A-veld, die rugbyveld daar bo, 14:30, om die All Stars te kom beleef. Nou, ek het die voorreg gehad om hulle op Loftus Versveld te sien, en nou wil vir ons All Stars sê, dis die beste weergawe van julleself denkbaar nog ooit. Ja, as jy die All Stars al ooit beleef het, dat was nog altyd goed, maar joh, wat hulle nou reg kry, is fenomenaal. En jy kan hulle môre in aksie sien, 2:30. Bo op die A-veld, en daarna is ons daar in ons eerste rugbyspan. Nou ja, oor hulle het ook nog niets gesien, jy het dit in die media gesien. Dit was die hele vakansie vol in die media, waar hulle die heel sterkstes van die sterkstes in Suid-Afrika meegeding het. En op die ou einde, praat al net van Hoërskool Swartkop. Ons is baie trots op die manne. Jy wil saam praat, jy wil ook vir die mense kan sê, jy het hulle in aksie gesien, jy kan hulle môre 2:30 in aksie sien. So kom ons som op, 5:00 vanmiddag by die Astro, môre middag 1:30 by die netbal en 2:30 by die rugby. Tussendeur ondersteun ons die ander spanne en dit gaan lekker wees om jou by die sporte te sien. Warries, as ons hier verdaag met al die VLR wat vandag en môre werk, net hier by die podium gou by mekaar kom. Sê weer VLR wat diens doen vandag en môre hier by mekaar kom as ons hier verdaag. Nou is jy verplig om 'n baie lekker dag te hê. Dis baie wel 'n keuse. Kom ons sê gou. En ek sluit af. Elkeen wat hier sit, jy gaan dink, het jy dalk 'n rede om ongelukkig te wees oor iets? Elkeen wat hier sit, as jy dink, het jy dalk rede om te kla oor iets? Maar elkeen wat hier sit, het ook baie rede om dankbaar te wees vir goed, om opgewonde te wees vir goed, en om met 'n sprankel in die oog en 'n huppel in die stap te leef. En dan raak dit 'n keuse. So ek wil jou vandag vra, kom ons celebrate die dag, kom ons celebrate die lewe, kom ons celebrate mekaar. Dankie dat julle met respek afwyk op mekaar. Dankie dat jy 'n waardegedrewe lewe leef. Dankie dat jy gedissiplineerd leef. En kom ons vat hierdie dag en ons celebrate die lewe en ons gaan leef met sprankel. Seën vir jou, geniet jou dag.